so bewus kan wees van die salwing. Thank you for the anointing that's on the song, Lord. And I pray that the anointing will be on my brothers and sisters that sing the song. Here mag dit 'n waarheid wees vanoggend vir elkeen, dat ons kan getuig dat Jesus is die Heer. Vader, ek het so nodig dat die Heilige Gees my sal lei en sal leer, en dat Heilige Gees sal bevestig die woord wat uitgegaan vanoggend. Here, U is in beheer van elke omstandigheid, U is in beheer van elke situasie, U is in beheer, al lyk dinge baie keer vir ons deur mekaar, Here, wil ons net getuig, U is die Heer. En elke knie sal buig, en elke tong sal bely, dat U die Seun van God is, die Christus is. O, dankie vir hierdie rooi letteroggend, Here. Dankie vir die sagte teenwoordigheid van die Heilige Gees in ons midde. En ek wil bid, Here, dat U my lippe sal salf, dat daar geen bedrog aan die kosbare woord gebring sal word nie. En ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen en amen. Baie, baie dankie, mag jy sit lekker neem. Baie dankie voorsangers en musikante, dat ons so 'n voorsmaakie van die hemel kon ervaar. Halleluja. Baie keer as ek vroeg op 'n maandagoggend, ek probeer maandagoggend 'n bietjie laat slaap, dit is nou tot so 6:00. Maar dinsdagoggend as ek 4:00 opstaan en ek begin dink aan die woord en ek vat hierdie en ek vat daai en ek vat dit, en toe hierdie ene. Dit voel of ek 'n angsaanval kry. So hierdie woord is vanoggend bedoel vir elkeen van die. Ons het baie gebid dat die Here elkeen wat hier moet wees, hier sal wees vanoggend. Hierdie woord het my geroer. Dit is vir my oopgegaan en ek glo en ek vertrou dat die Here my sal help dat ek die waarheid van hierdie woord kan oordra aan u. Laat u ook vandag 'n verskil kan sien. Maar kom ons begin by die begin. Die tema van vanoggend se woord is kies the Son. Kies die Seun. Nou dit is so dat 'n persoon se naam 'n invloed het op die persoon se lewe. Ons het gesien, is nogal baie keer humoristies, dat ons 'n waiter sal 'n genaam hê soos Precious, of Blessing, of Beauty. Nou moet jy versigtig wees as jou vrou saam met jy is en jy roep vir Beauty om vir jou 'n Coke te bring. So is baie interessant dat hulle die tipe Engelse name kies. Maar baie name uit Afrika is Bybelse name, veral onder die mans. Jy kry vir Misha, hy werk in ons tuin. Jy kry vir Shadrach, hy het al by my gewerk. Johannes, vir Petrus, vir Simon, vir Filemon, vir Moses. Ek onthou toe ek nog in die Gideons was, is ons hier so by Warmbad se selle gewees, by die verhoor afwagtend, dan gaan ons om Bybels te plaas, en dan sluit hulle die gevangenes oop, die tronk, die sel oop, en jy stap in, en hulle sluit die deur agter jou. En dan is so 15 mans hier so voor jou. Maar my ervaring was daai dag gewees, dat hulle staan in 'n ry. Ek dink as jy verhoor afwagtend is jy bereid om enigietsie te aanvaar. Maar prys die Here, soos hulle in 'n ry staan, en vra ek vir hom, wat is jou naam? En dan sal hy sê, my naam is Johannes. En dit sal dan vir my leiding gee wat ek vir Johannes moet bid. In Jesus' time as well, a person's name was important as it represented their character. It gave them, showed their identity,
and their authority. To give somebody a new name, to give them, is nothing strange. I will explain to you now. But we know that the name of Jesus is the name above all names. His name is supreme. There's power in His name. We use His name to worship, and we pray to God the Father through the name of Jesus. But name changes often happen. The day we got married, my wife accepted my surname as her new surname. My wife is not a Marie Oliver living as Marie Horn. No, she has changed her surname and has become Marie Horn. She's legally entitled to enter into agreements and contracts with her new name, Marie Horn. In days gone by, she used to sign our checks with her new name. We are covenanted together. We made our vows before God. Toe ons dogters gebore word, toe verander ons name weer, of ons kry weer nuwe name by, naamlik moeder en daddy. En toe die klein mensies kom, toe word ons ouma en oupa. So ons naam, our names did not really change, but we received additional names or titles. Now in the Bible we find that Jesus giving Peter a new name. I go to John 1:42. Andrew then led, he brought Simon to Jesus. Jesus looked at him and said, "You are Simon, son of John. You shall be called Cephas," which translated is Peter, stone or rock. Toe Simon vir Jesus ontmoet, is sy lewe vir altyd verander. Jesus sien in Simon sy ware potensiaal. Met ander woorde, Jesus sien dat hy is stabiel, hy is sterk, en dit is wat die Here sou nodig hê om die fondasie van sy kerk op te bou. Jesus verander Simon se naam na Petrus. So ook my boetie en sussie, wanneer ons vir Jesus ontmoet, wanneer ons wedergebore word, is ons lewens vir ewig verander. Ons ontvang 'n nuwe identiteit, 'n nuwe naam, 'n nuwe titel. Jesus sien verby die sigbare en hy sien die potensieel in elke een van ons. Hy sien ons potensieel en hy roep ons om dit te vervul. As volgelinge van Jesus ontvang ons 'n nuwe naam, Christen, 'n naam wat ons identiteit reflekteer, ons potensiaal reflekteer, ons doel op aarde, ons missie definieer. Encountering Jesus changes everything for us. Now, as we know, Jesus has many names. Isaiah 9 verse 6. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be upon his shoulder. And his name shall be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Nou, hier kom die ding. Jesus se naam het later in sy lewe verander. Hy het 'n nuwe naam gekry, hy het 'n nuwe naam bygekry, wat vir hom deur Vader gegee is. 'n Naam wat bygekom het. Ek neem hier na Filippense 2 vers 9. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. Therefore, because he stooped so low, God has highly exalted him and has freely bestowed on him the name that is above every name. God has highly exalted Jesus to the highest place and bestowed a name on him. A name that is above every other name that Jesus has. Jesus is not only exalted by his additional name, his new name, he is highly exalted.
Dis beklemtoon. Hy is nie net opgelig nie, hy is highly exalted. This new name is added to Jesus after his victory over death and his resurrection and his ascension. After his resurrection, he has given the highest honor and authority. God has given Jesus a new name, a name that is above every name, showing his supreme authority and his majesty. Jesus has had a name change, another name added to his names. This name is not just a title, but it is a declaration of Jesus' new identity and authority. Philippians 2 verse 10. That in the name of Jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth. So before the cross there were people, and many of them, who rejected Jesus and refused to bow the knee to him. But in the new name of Jesus, every knee shall bow in heaven and on earth and under the earth. A knee that bows is a symbol of worship. Every knee that bows emphasizes that every single person, regardless of culture or background or social status, will bend the knee, will worship Jesus. Dit is nie net 'n paar uitgesoekte Christene nie, maar elke liewe persoon sal hom aanbid deur die knie te buig. Dit is nie beperk tot net hier op aarde nie, maar sluit in teen die hemel en onder die aarde. Dit beteken dat die hele skepping, die sigbare en onsigbare, vir Jesus sal aanbid. Jy sien my boetie en sussie, aanbidding is nie beperk tot die kerk nie. Aanbidding is 'n reaksie op die majesteit van God. Al is jy 'n sondaar en jy sien die majesteit van God, gaan jou eerste reaksie wees, jy gaan op jou knieë sak. Aanbidding is nie beperk tot in die kerk nie. Aanbidding is 'n reaksie op die majesteit van God. The scripture in Philippians reminds us of the supremacy and the majesty of Jesus. May we too this morning recognize the power and authority of his name. Maar wat is die nuwe naam? Wat is die nuwe naam wat Vader vir Jesus gee? Vers 11. Philippians 2:11. And every tongue, frankly and openly, confess and acknowledge that Jesus Christ is Lord. He is Lord to the glory of God the Father. En elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Before the cross, Jesus was the messenger of the kingdom of God, bringing hope, teaching, loving, serving mankind, doing miracles, performing healings, setting captives free. He was the Lamb of God. Jesus was the sacrifice for sin. But with his resurrection, with his ascension, God gave him a new name, an additional name. He is Lord of all. Through the cross, Jesus has become Lord, Master of all. To acknowledge that Jesus Christ is Lord brings glory to God the Father. Hoor wat sê in Handelinge, Acts 2:36. Therefore let the whole house of Israel recognize before all doubt and acknowledge assuredly that God has made him both Lord and Christ, the Messiah. This Jesus whom you have crucified.
Laat dan die hele huis van Israel sekerlik weet, dat God hom Here en Christus gemaak het, hierdie Jesus, wie julle gekruisig het. Hier is Jesus, hy is gebore, 'n babietjie, en hy is 'n jong seun, en hy begin met sy bediening, hy is gedoop met die Heilige Gees, hy is op pad na die kruis toe, hy is 'n redder, hy is geneesheer, hy bring die boodskap van die koninkryk. Hierso by die kruis, gaan hy verby en hy kry 'n nuwe titel. Hy is Heer. He is Lord. Hy is al daai maar nou is hy ook Heer. He is Lord as well. Kan jy nie volgende en ek opsoek asseblief? The Hebrew word for Jehovah is Kyrios. But Kyrios is translated as Lord. It loses a bit of its meaning as the translation. Kyrios is translated as Lord. So Lord Jesus means Kyrios Jesus. Kyrios Jesus means Jehovah Jesus. Hy is nie net Jesus nie. Na die kruis is hy Jehovah Jesus. Deur die kruisiging en opstanding word Jesus die Here. Through the crucifixion and resurrection, Jesus has become Lord. Jy sal onthou, jy weet, Kenneth Copeland, as hy sy dienste afsluit, dan sê hy altyd, Jesus is Lord. Jesus is Lord. Die profete het hierdie aangekondig, Matteus 3:3. This is he who was mentioned by the prophet Isaiah when he said, the voice of one crying in the wilderness, shouting in the desert, prepare the road for the Lord, and his highway straight. Want dit is hy wat deur die profete Jesaja gespreek het, toe hy gesê is, die stem van een wat roep in die woestyn, berei die weg van die Here, maak sy paaie reguit. Jesus het dit self bevestig, Johannes 13:13. Julle noem my meester en Here. Want hy was nog nie Here, hy het nog Here, die kruis was nog voor hom. Julle noem my meester en Here, en julle is reg, want ek is dit. Ek is dit. You call me teacher, master and the Lord, and you are right in doing so, for that is who I am. Die opstanding het dit bevestig. Openbaring bevestig het, Revelation 19:16, and his garment, robe on his thigh, he has a name, a title inscribed, King of Kings and Lord of Lords. Help, Here. For salvation, it is not enough to know about Christ. For salvation, it is not enough to know about Christ. For salvation to occur, Jesus must become Lord. He must be received and be confessed as Lord of our lives. Bevestiging, Romeine 10:9. Because if you acknowledge and confess with your lips that Jesus is Lord, and in your heart believe that God raised him from the dead, you will be saved. As jy met jou mond die Here Jesus bely, met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. My broer en sussie, ons bid, Here, vergewe my sondes. Dit is reg, maar dit stop nie daar nie. Ons moet bid, so wat ons bid, Here, vergewe my sondes, en kom neem beheer van my lewe, word U die Heer van my lewe. Dit is hoe bekering kom. Because if you acknowledge and confess with your lips that Jesus is Lord, you will be saved. Jy sien, dit gaan oor onderdanig wees. Salvation is submitting to the Lordship of Jesus. That is true repentance towards God. Baie Christene ontvang Jesus as redder. Hulle is so bly dat hulle sondes vergewe is. Maar hulle bly op hierdie kant van die kruis.
Hulle wil nie hulle sondes los nie. Hulle wil 'n redder hê, maar nie 'n Here nie. Hulle is so bly dat Jesus hulle gered het, en dit is goed genoeg. Hulle is happy. Dit is juis die posisie van lauwarm wees. Die posisie van lauwarm wees. Daarom vra Paulus aan die Korintiërs, en hy vra aan ons vanoggend, waarom is julle nog by die basiese beginsels van die kruis van redding? Waarom is julle nog nie gevorder nie? Waarom is julle nog nie leermeesters nie? In 'n huwelikseremonie eindig die seremonie met die woorde dat die bruidegom mag nou sy bruid soen. Ja, en daar's gejuig en hande geklap, hulle is so bly. Die soen op die einde is 'n ou kultuur en kom uit ou tradisies uit. 'n Soen word 'n simbool van 'n ooreenkoms wat geseël word. Dis amper soos handeskud met 'n kontrak. Die soen seël 'n commitment aan mekaar. A kiss symbolizes the union of the couple in God's eyes. The kiss symbolizes the union and love between this couple. It is a physical expression of their commitment to each other. It is a sign of their love. A kiss is romantic, it's memorable, it ends the ceremony and makes the beginning of the new life of the couple together. Psalm 2 vers 12. Kus die seun, dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie. Kiss the son, pay homage to him in purity, lest he be angry and you perish. Ons kan natuurlik nie vanoggend fisies vir Jesus 'n kus gee nie. Maar in ons harte kan ons na so 'n diepte in ons verhouding met hom verlang. Soos 'n pasgetroude verliefde paartjie. Jy sien, dit is die diepte van ons verhouding wat Jesus na verlang. Hy vra, beweeg verby die kruis, laat ek julle Here wees. Ek kan wys na 'n kus verwys na die intieme liefdeverhouding wat Jesus verlang. 'n Kus verwys na die commitment tussen ons en Jesus. Toe ons by die kruis kom, is Jesus ons redder. Maar Jesus is meer as ons redder. Hy is ons Heer, en dit is hier waar hy wil hê ons moet lewe. Nie by die kruis nie, maar aanbeweeg. Hy is Heer. Het hy hierdie posisie van Heer in ons lewens volgens? When Jesus is Lord of our lives, we will hate what he hates. We will love what he loves. Our affection will be towards him, and our affection will not stray to unworthy objects. 2 Corinthians 4:5. For what we preach is not ourselves, but Jesus Christ as Lord. Het dit 'n nuwe betekenis vanoggend vir u? Well, for what we preach is not ourselves, but Jesus Christ as Lord, and ourselves as your servants for Jesus' sake. Salvation is receiving Jesus as Savior and as Lord. Sadly, so many who call themselves Christians do not long for this deep, intimate relationship with Jesus. They are happy to know Jesus as a Savior, but not as Lord. Kan ons begin om af te sny? Die hoop van die kerk vanoggend is 1 Timoteus 4:16. Want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met geklank van die besuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eers opstaan. Verse 17. Then we, the living ones,
who remain shall simultaneously be caught up along with the resurrected dead in the clouds to meet the Lord. To meet the Lord in the air. And so also we shall be with the Lord. My boetie en sussie, ek wil u aanmoedig, ek wil dit by u lê, ek wil dit u aandag vestig op. Moenie hierdie kant van die kruis lewe waar Jesus jou redder is en niks meer nie. Laat jy nog lewe in sonde en elke dag jou sonde bely en elke dag jou sonde bely. Nee, beweeg verby. Maak hom die Here van jou lewe. Soen hom, wees in 'n intieme verhouding met hom. Dit is die hoop van die kerk. Die bemoediging vanoggend is om Jesus te ken as die Here. Have you kissed the Son? Have you developed a deep, loved relationship with Jesus? Or is He only still your Savior? Kus die Seun, dat hy nie toornig word en julle op die weg vergaan nie. Sien nie die gevaar? Sien nie die gevaar om hier te bly? Dat julle nie op die weg vergaan nie. Kiss the Son, lest He be angry and you perish. Amen. Halleluja. Kom ons bid net so. Here, saam met Dawid bid ons vanoggend. Deurgrond my, o God, en ken my hart. Toets my en ken my gedagtes. Kyk of daar by my weg is van smart, o Here, en lei my op die ewige lewe. Jesus, be the Lord of my life. Amen. And amen.